Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 4, Vrees God en gee om heerlikheid vir 15 tot 21 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 12. Dit lees: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Ek lees weer: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om die woord te open en daaruit te leer. Ons bid die Gees van God dat U ons asseblief sal lei in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is weer bevoorregd om vandag vir Mike Groenewald hier by ons te hê. Mike, baie welkom en dankie dat jy vandag saam met ons hierdie lesie doen. Baie dankie, David. Dankie. Ons is vandag by Woensdag om aan God die eer te gee van 19 April. Nou, hierdie sinsnede wat ons in Openbaring 14 vers 17 kry, die lesie sê, gee aan hom die eer. Ou vertaling sê, en de Openbaring 14 vers 7, en hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid. So, gee aan hom die eer of gee aan hom die heerlikheid. Is iets wat heel dikwels in die Bybel gebruik word in die context van God se oordeel, goddelike oordeel, alhoewel nie altyd nie. Maar byvoorbeeld Joshua 7 vers 19, 1 Samuel 6 vers 5, Jeremia 13 vers 15 en 16, Maleagi 2 vers 2. En so sien ons ook in Openbaring 19 vers 1 en 2 lees ons: Halleluja, die heil en die heerlikheid en die eer en die krag aan die Here onse God, want sy oordele is waaragtig en regverdig. Nou vra die les, ons moet kyk na die volgende verse uit die eerste sendbrief in die boek Korintiërs, 1 Korintiërs, hoofstuk 3 vers 16 en 17, hoofstuk 6 vers 19 en 20, en ook hoofstuk 10 vers 31. Nou hierdie skrifgedeeltes toon 'n manier wat ons eer aan die Here kan gee. Wat is daardie manier? So 1 Korintiërs 3 vers 16 en 17 lees: Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig en dit is julle. En dan hoofstuk 6 vers 19 en 20: Of weet julle nie dat julle liggame 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie? Want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. En dan hoofstuk 10 vers 31: Of julle dan eet of drink of enigiets doen, doen alles tot verheerliking van God. Hierdie skrifgedeelte toon 'n manier wat ons eer aan die Here kan gee. Mike, wat is daardie manier wat hiervan gepraat word? Ek dink as ons gaan besef wat God vir ons gedoen het en wat Jesus vir ons gedoen het om sy lewe vir ons af te lê, gaan ons nie 'n ander keus hê as om ons besef ons liggaam is 'n tempel van God. Yes, yes. En dan gaan ons begin met reg lewe om dit verheerliking van God te kan doen. Yes. So elke keer praat dit hierso van die liggaam, nê? Sê ons met die Here vereer deur ons liggaam. Hoofstuk 10 vers 31 stel dit baie mooi ook. Dit sê of jy dan eet of drink of enigiets doen, doen alles tot verheerliking van God. So ons moet die Here vereer in elke facet van ons lewens. In elke facet van ons lewens moet ons God die middelpunt maak van ons bestaan. En dan sal ons begeer om eer aan God te bring. So of het ons nou eet of drink, die klere wat ons aantrek, ons vermaak, ons interpersoonlike verhoudinge, alles wat te doen het met ons lewe, sal ons dan begeer om tot eer van God uit te leef. Ons verheerlik die Here na mate ons sy liefdevolle karakter aan die wêreld toon, deur ons verbintenis aan en uitleef van sy wil. So dit is selfs meer belangrik, veral in die tyd waarin ons lewe, gedurende die eindtyd oordeel. Les vra ons moet ook kyk na Romeine 12 vers 1 en 2. En dan vra dit: Watter beroep doen die apostel Paulus op ons betreffende die som totaal van ons lewenskeuses?
Romeine 12 vers 1 en 2 sê, ek vermaan julle dan broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle lichame stel as 'n lewende heilige, en aan God welgevallige offer, dit is julle redelike godsdienst, en word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. So met klem op hierdie heilige en aan God 'n welgevallige offer, dit is julle redelike godsdienst. So, Mike, wat sal jy dan nou voor sê? Watter beroep doen die apostel Paulus op ons betreffende die som totaal van ons lewenskeuses? Ek dink alles wat ons doen, moet ons doen tot eer van God. Dis basies waarvoor ons hier is. Dan gaan ons 'n lewendige heilige offer vir God wees. As ons gaan alles wat ons kan doen, gaan sê, hoor, dit is vir die Here se eer wat ek het gedoen het. Yes, ja. So, hierdie woord wat dan gebruik word in die Koin Grieks vir lichaam, waar sê julle met julle lichaam stel as 'n lewende offer. Hierdie beteken basies nie net 'n lichaam nie, maar jou ganse wese. Die woord wat daar gebruik is. Die lesie sê, dit word in die nominatief vorm gebruik. Ek het nie idee wat dit beteken nie. Daai groot woord nie, maar die woord se betekenis is jou lichaam, verstand en jou emosies te saam. In my ander woorde, die hele wese word daar so beskryf. Hier is hoe die nuwe lewende vertaling hierdie sinsnede gebruik. Die sinsnede vat sê redelike godsdienst. Hy vertolk het soos dat ons die soort lewe moet lei wat julle diens aan God werklik sinvol maak. Met ander woorde, dit is wat sinvolle godsdienst behels. So wanneer 'n mens ons dus volkome tot die vrees van God verbind in al ons doen en late en aan God die heerlikheid, aan God die eer gee met lichaam, verstand en emosies, dan is dit 'n sinvolle godsdienst. En aggenome die hemelse oordeel, is dit boonop 'n goeie idee om jou tot gehoorsaamheid aan God te verbind, nie waar nie. Die vraag aan die einde van die dag, vra jou die volgende af. Wat doen ek met my lichaam? Hoe verseker 'n mens dat jy inderdaad die Here daarmee eer en verheerlik? Mike? Ek sal sê, dis nie net, is jou voorbeeld van hoe jy leef, gaan ook 'n impak hê, want jy dink, jy hoef altyd te sê, en jy kan net een voorbeeld van hoe jy sekere dinge hanteer, as jy nie wys, jy word kwaad, en goed, jy gaan die mense klaar begin sien, maar die Here werk in jou, en hy is besig met jou, so dan gaan dit ook help om hulle te kan weer lei na God toe. Yes, en selfs jou kleredrag, nee? Hoe jou netheid op jou lichaam, dit wat jy in jou lichaam sit, dit wat jy in jou lichaam toelaat, alles daai kan wees, as het tot eer van die Here kan wees, kan dit tot oneer van die Here wees. So ek dink ons moet onsself afvraag, wat doen ek wat tot oneer van die Here is? Kan ek tot oneer van die Here eet? Kan ek tot oneer van die Here aantrek? Kan ek my tot oneer van die Here gedra? Natuurlik, al die dinge is waar. En die mens moet, aangesien soos ons gesien het in gister se les, ons moet ons verstande daadwerklik daarop mik om goddelike dinge te bedink, want ons is geneig om die aardse dinge te bedink. En dieselfde in ons gedrag. Ons moet daaraan dink en 'n doel in die spesifiek nastreef om die wil van God na te leef. Nee? Mike, baie dankie. Sal jy vir ons afsluit met gebed, asseblief? Dankie, David. Dankie, Here, dat ons weer kan wees. Dankie dat ons kan weet, ons moet aan U die eer gee. Laat soli Deo Gloria en ons lewens kan waarborg, dat ons alles gaan doen tot eer van U, en so U koninkryk hier op aarde kan uitbrei. Baie dankie vir al die genade. Amen. Amen. Baie dankie, Mike. Baie dankie, julle is ons ingeskakeld vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.